Geef voor ons het die anker aan. Johnny, ek het 'n ou bolkabeljou hier op hierdie lyn. Hy wil nie kom nie. Ek vang hier met 'n pen dat ek so met 'n beter spot. Ek vang hier met 'n pen 19215. Ja, ek sien. Jy bly. Ons is Kyk hier so. Twee stoutes. Wat doen hulle met die kabel hier? Kyk hier wat maak jy mannetjie nou weer? So, number 3 for the morning. Lekker vir Saban. Kyk wat hy aangaan. Man, kan nie asem kry nie. Ek steek so uit dit. Krummelpap. Krummelpap. Jy het gesê voer plek gaan.